A.W. Tozer, die bekende prediker, het die volgende uitlating gemaak. What we think about when we think about God is the most important thing to think about. En hierdie is 'n vraag waarmee die mense al van die begin van tyd af mee geworstel het. Is daar 'n God? En as daar 'n God is, hoe is hy? Kan ek hom ken? Wat dink hy van my? Wat is dit graag wat hy van my wil hê? Christene glo dat God hierdie groot vraag vir ons beantwoord het deur sy skepping. As ons rondom ons kyk, kan ons 'n klomp afleidings maak. God het vir ons leidrade in sy skepping gelos oor hoe hy is. En Paulus bevestig dit ook in Romeine 1 vers 20. Van die skepping van die wêreld af kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is. So God het homself aan ons bekend gestel deur sy skepping, maar ook deur die Bybel. Waar God nie net vir ons leidrade los oor hoe hy is soos wat hy in sy natuur gedoen het nie, maar dat hy self onder ons kom woon het in die God-mens Jesus om vir ons met woorde te vertel, fisiese woorde, hoe hy is, wie hy is, wat is sy identiteit. En hierdie Jesus, vertel Johannes vir ons in die Johannes Evangelie, is die enigste een wat met gesag kan praat oor die ware karakter en identiteit van God, omdat hy die enigste een is wat die Vader nog ooit gesien het. God is ons hemelse Vader en hy is almagtig en hy het alle dinge wat ons kan sien en van weet, het hy self geskep. Die kerk staan of val by hierdie getuienis. As ons met die verkeerde idee van God begin, sal ons met die verkeerde beeld van die evangelie eindig. As ons vir God verwerp, soos wat hy homself aan ons openbaar het, kan en sal ons alles anders van hom verwerp, soos wat ons in elk geval op die oond in die kerk op hierdie stadium sien gebeur. Hierdie waarhede oor God was nog altyd eintlik van die begin af deur mense en strukture van buite die kerk af bevraagteken. In die laaste klompie jare het die grootste aanval en die grootste bevraagtekening van hierdie waarhede egter van binne die kerk self gekom. God is vader of moeder, nes jy dit wil sien. Dit maak nie regtig saak nie. God se woorde oor homself is nie meer betroubaar nie. Dit was 'n klomp ou agter die klip mense se beste raaiskoot oor wie hierdie God is binne in hulle eie kontekste. God is eintlik so onkenbaar en so misterieus dat die enigste manier hoe ons oor hom kan praat is in metafore en in verbeeldingryke taal van ons selfervaring van hom. Wat nie nog te sê van alles waarop Jesus oor homself aanspraak gemaak het of alles wat Jesus oor God gesê het nie. Nou miskien is dit vir jou nuus. Miskien is dit nie. Miskien is dit iets wat vir jou skok om te weet dat dit is hoe daar in die kerk deesdae gedink word. Miskien dink jy dit is hoogtyd dat ons by hierdie punt gekom het. Maar hier lê die probleem met so siening. Daar was 'n hele paar dekades terug 'n groot studie in Brittanje gehou oor mense se godsbeelde, mense se sienings van God binne in die godsdiens wat hulle bedryf het. En toe die vraag aan een van die respondente gevra was van vertel ons van hierdie God van jou, was sy antwoord: "Ag, jy weet, hy's maar 'n normale God." En die skerie ding is dat die mense wat hulle self Christene noem, wat elke dag met ons skouers skuur en Sondag vir Sondag saam met ons in die kerk sit, ook baie keer hierdie siening van God het. "Ag, jy weet, hy's maar 'n normale God." Vriende, 'n normale God is nie die God van die Bybel nie. 'n Normale God is nie die God van die eerste artikel van die apostoliese geloofsbelijdenis nie. Ons God is 'n heilige God, 'n heilige Vader God, en hy is die almagtige skepper van hemel en aarde.